Hoërskool Oud-Uniqua is ook 'n top sportskool binne 'n skool. Ons is aanhoudend besig om 'n voorbereidingskultuur te kweek. 'N Wil om te wen beteken nie veel as daar nie 'n wil is om voor te berei nie. Om 'n pad van voorbereiding te stap beteken dat daar lewenstyl aanpassings gemaak moet word en dissipline gehandhaaf moet word oor tyd. En verandering is nooit maklik nie. Dit beteken om buite jou gemaksone te beweeg en grense te skuif. By Hoërskool Oud-Uniqua word hierdie proses gefasiliteer deur die atleet holisties en gebalanseerd voor te berei vir sy sport en sy lewe na skool. Ons glo die kondisioneringselement in sport is 'n NTR aktiwiteit. No talent required. Harde werk kos niks nie. Innoverende denke het nie geld nodig nie. Houding, passie, selfvertroue en entoesiasme is gratis. Ons kondisioneringsprogram is funksioneel en spangedrewe met die klem daarop om 'n soliede fondasie vir enige atleet te vestig, 'n fondasie na voortreffelikheid.